As 'n hartlike goeie dag, weer eens hier van my kant af, Stanley in die woord, en ek praat met u oor die Sabbat, wanneer ons moet kerk toe gaan, soos wat party mense dit sal verstaan. Nou, soos wat ek vir gesê, die laaste klompie jare het daar gedagte, die hoofstroomkerk ingekom, en gesê, ons moet op 'n Saterdag kerk hou, ons moet op 'n Saterdag Sabbat onderhou, soos wat party mense dit verstaan, en natuurlik as jy ter die letter onderhou, dan moet jy die hele letter eer, jy kan nie genade en letter vermeng nie, jy moet of die een doen, of die ander een, want die meerderheid van die Christene gaan wel Sondag kerk toe, en hulle voel dit is Sondag is die Sabbat, of die dag van die Here, en daai klas van ding. Nou, in ons vorige program het ek afgesluit oor die hele gedagte oor die Jesus, Here van die Sabbat is, die woord van die Here sê vir ons daarso, dat die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie, want voordat Adam en Eva gesondag het, voordat hulle uitgedryf is in die tuin van Eden, was hy die heeltyd in die rus van God, want die Here het die mens gemaak op die 6de dag, en die 7de dag het God gerus, so die mens was direk in die rus van God gewees. Die oomblik toe hulle gesondag het, toe hulle af aarde toegekom het, het moeite die wêreld ingedring, hulle moes toe van daar af met moeite gewerk het, toe die Here vir hulle die 7de dag gegee, om te rus, sodat hulle kan verstaan waar hulle vandaan kom, uit die rus waar hulle vandaan kom, want hulle het geval vanuit die rus na moeitevolle arbeid, en elke keer as hulle die Sabbat onderhou het, was dit 'n profetiese aksie, dit was 'n profetiese manifestasie van die rus wat nog wel gaan kom, en ons gaan wel kyk na die gedeelte ook in Hebreërs 4, wat hy spesifiek daarvan praat. Nou heel eerste, wanneer ons kyk die woord van die Here, ons het gesien in Eksodus 31, wat hy baie duidelik daaroor is, dat die Sabbat is 'n ewige verbond, 'n ewige verbond. Ek gaan vir julle lees hier in Hebreërs 3, so vanaf vers 17 af. Hy sê, en op wie was hy 40 jaar lang vertorend? Was dit nie op die wat gesondig het nie, wie se lijk in die woestyn geval het nie? En aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsaames? En ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Nou is nou Hebreërs 4 vanaf vers 1 af. Laat ons dan vrees dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog standhou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Verenig was nie. So hierso sê die woord van die Here, dat die evangelie, die belofte van verlossing om die rus van die Here in te gaan, was ook in die Ou Testamentiese volk verkondig, maar hulle het dit nie met geloof gemeng nie, hulle het dit nie aangeneem nie. Prys die naam van die Here. Kom ons lees vanaf vers 3. Want ons wat geglo het, gaan die rus in, soos hy gesê het. Daarom het ek in my toren gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, alhoewel sy werke van die grondlegging van die wêreld af volbring is. Want hy het eers van die 7de dag so gespreek, en God het op die 7de dag van sy werke gerus. En nou hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, terwyl dit dan so is dat sommige daar ingaan, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag, as hy soveel later deur Dawid spreek, soos hy gesê het, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. Want as Josua aan hulle rus gegee het, sou hy nie van 'n ander dag daarna spreek nie. Daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook van sy werke, soos God van syne. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Prys die naam van die Here. Is dit nie 'n insiggewende en 'n goddelike gedeelte in God se woord nie? Die hele Sabbat praat van rus. Die Here het vir hulle 'n fisiese dag gegee. Nou kan jy verstaan waarom ek vir hierdie grondlegging gelê het vir hulle 'n fisiese dag gegee. Daai fisiese dag moes hulle onderhou het om te manifesteer en te profetiese aksie uit te oefen oor die rus wat in Christus Jesus gaan begin, en die oomblik as ons hierdie lewe gaan verlaat, gaan ons die ewige rus van God. En daarom sê die Here, die Sabbat is 'n ewige verbond. So elke keer in die Ou Testament, as hulle die Sabbatdag gevier het, het dit gedui op die verbond wat die Here alreeds aan Abraham gemaak het,
die rus van wat? Die rus van sonde, die rus van ongeregtigheid, die rus van die moeite van hierdie aarde. Nou, terwyl ons op hierdie aarde is, kan ons al reeds hierso dit begin verkry. Paulus sê, ek stry daarvoor om al reeds die opstanding van Jesus in hierdie liggaam te kry. So as ons losgemaak word van sonde, gaan ons al reeds die rus in, want dit is die sonde, dit is die vleeslike begeertes in ons, wat oorlog voer en wat stryd voer. Dis wat Jakobus vir ons sê, dit is die begeerlikhede in ons wat ons verlok weg van die woord van die Here. Dis hierdie begeerlikhede, hierdie sonde wat 'n skeidsmuur maak tussen ons en God. Halleluja. Nou kan ons verstaan wat sê die Ou Testamentiese wet, want die woord van die Here sê vir ons die Ou Testamentiese wet bring die kennis van die sonde na vore. So as jy weer in die Ou Testamentiese wet wandel, dan bring jy weer die kennis van sonde na vore. Maar as jy in Christus Jesus is, dan maak hy jou los, hy gee jou die oorwinning, hy gee jou die krag om vry te kom van hierdie sonde, want dis die begeerlikhede in ons, Jakobus 4 praat daarvan, dis die begeerlikhede in ons wat oorlog maak, en as daar oorlog is daar nie rus nie, daar is nie vrede nie, daar is nie Sabbat in jou lewe nie. So Jesus, ons begin al reeds op aarde, die oomblik as jy Jesus aanneem om hierdie pad van rus te stap, en as jy in Christus sterf, dan gaan jy God se ewige rus in. Dan vereenselwig jy jou met die woord in Eksodus 31, wat hy sê, dis 'n ewige rus. En hy sê, as iemand nie deel het aan die Sabbat nie, as iemand nie hierdie rus ingaan nie, moet hy onder die volk uitgeroei word. En wat gebeur as jy nie in Christus sterf nie? Jy word onder God se ewige volk uitgeroei, want die woord van die Here sê, nie hy is 'n Jood wat dit na die vlees is nie, maar na die gees. En nie almal is Israel wat uit Israel is nie, maar die ware Israel is hulle wat besny is na die hart in Jesus Christus. Is dit nie goddelik om hierdie dinge te verstaan nie, om onder genade te lewe, maar die groot verskil, die genade is baie gestreng, want die genade spreek die motief van die hart aan, die wet spreek die uiterlike dinge aan, en dit is waarom daar geneigtheid is om terug te gaan, om eerder wettiese dinge te doen, want as jy uiterlik nou die wet doen, as jy nou uiterlik Saterdag kerk toe gaan, as jy uiterlik hierdie hittefees doen, as jy uiterlik sekere Joodse gebruik, dan sis jy jou gewete, maar die Here Jesus spreek die motief van die hart aan. Nou mense wat nie wil loskom nie, en wat nie hulle sonde wil bely nie, wat nie wil verneder voor die Here nie, is die geneigtheid om terug te keer na wettiese dinge toe, om uiterlike dinge te doen. En baie mense steur hulle nie die Joodse gebruike nie, maar hulle uiterlike daad is om die geld in die kerk in te gooi, en as hulle geld in die kerk gooi, dan voel hulle God het 'n verpligting teenoor hulle, om hulle te seën en sovoorts. Maar ons het al gelees in die gelykenis van die talente, wat die woord van die Here sê, Matteus 25, praat hy van die talente, so vanaf vers 14 af, as ek het reg het, dan sê hy, dit is die Heer se besittings, dit is die koning se besittings. Met ander woorde, dit is nie as jou besittings, daai geldjie wat jy ingooi, dit is nie as jou besittings, jy kan nie die Here daarmee beïndruk nie. Met ander woorde, jy kan nie die Here omkoop met geld, soos wat ons baie keer in hierdie wêreld, in hierdie sondige wêreld, hoe mense omkoop en so aan met geld en die tipe van ding nie. Ons kan nie God omkoop nie, of jy gee dit vrywillig, of jy gee dit glad nie. En dis wat die Here sê, hy het 'n blymoedige gewer lief. So jy gee dit, en jy vergeet daarvan, en jy gaan aan, maak nie saak wat is die gevolge daarna nie, prys die naam van die Here. Nou kom ons lees gou in Johannes 6, nou hierdie teken, nou ons het al so 'n bietjie eintlik al vooruitgeloop, maar ek glo alles gaan op die regte plek inval, daar kan ons sekere dinge verstaan. Nou hierso vanaf vers 22 af, eers het Jesus hier in Johannes 6, kom hy en vanaf vers 1 af, en hy die brode vermeerder, en nadat hy die brode vermeerder het, hier vanaf vers 16 af, het Jesus op die see geloop, hy het sy disippels geforseer om oor te vaar, na Kapernaum toe, hier oor die see van Galilea, en Jesus het, daar het 'n geweldige storm gekom, en Jesus het op hierdie see gewandel, en het natuurlik die storm stilgemaak. Dis ook die geleentheid, waar Petrus vir die Here gesê het, as dit U is, sê vir my, ek moet ook op die water loop. Nou ja, prys die naam van die Here, dit sien ons in een van die ander evangelies opgeteken, waar Petrus spesifiek op die water geloop het, en prys die naam van die Here in Matteus 14. Nou vanaf vers 22 toe, Jesus nou aan die ander kant van die, in Kapernaum was, aan die ander kant van die see, toe kom die skare agter maar, en hulle besef maar, Jesus het nooit in hierdie bootjie ingeklim nie. En hulle sê, hoe het jy dan hier gekom? Hulle kon dit nie verstaan het nie, maar sy disippels het verstaan, hy het op die see geloop, en hy het hulle in die middel van die see ontmoet.
En interessant genoeg hier, so ek wil vir ons lees so vanaf vers 26, net so 'n paar verse, sodat ons iets kan verstaan van die teken van die Sabbat. Goed, hy sê, Jesus antwoord hulle en sê, voorwaar ek sê vir julle, julle soek my nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. Moenie werk om die spys wat vergaan nie, maar om die spys wat bly tot in die ewige lewe, wat die Seun van die mens sal gee, want hom het God die Vader verseël. Toe vra hulle hom, wat moet ons doen om die werke van God te volbring? Jesus antwoord en sê vir hulle, dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat hy gestuur het. Nou op hierdie punt kan ons duidelik sien dat die Here Jesus, dit is werk om in die Here Jesus te glo. Dit is nie lui mense om werklik waar, en as ons praat van geloof, dan praat ons van om die woord te ondersoek, om te verstaan wie is Jesus en allerlei tipe van ding. So dit is met ander woorde, dit is werk om te glo in die Here Jesus. God beskou dit as werk. So as jy moeite doen, die oomblikke wanneer jy bid, die oomblikke wanneer jy woord lees, die oomblikke wanneer jy God soek, die oomblikke wanneer jy uitreik met die evangelie, dan sien God is jy besig om te werk. Nie jou 8 tot 5 werk wat jy elke dag moet doen om jou maandelikse kostes te dek en jou lewensonderhoud en so aan nie. God beskou dit wat jy vir die evangelie doen as werk. Dis wanneer God sien jy is besig om te werk. Prys die naam van die Here. Goed, vers 30, en hulle sê vir hom, watter teken doen nie, sodat ons kan sien en u glo? Wat werk u? Nou ja, Jesus kom, hierdie hele skare weet van, dis waarom hulle Jesus gevolg het, hulle het gesien hoe Jesus die brode vermeerder het, nou kom hulle en hulle sê, wat 'n teken doen nie? Want Jesus het nou ewerskielik begin praat oor tydelike sake. Nou sodra jy begin praat oor tydelike sake, jy moet meer doen vir die evangelie, as vir die wêreld, dan begin die verskonings, die een na die ander, ons moet eet, ons moet lewe en al die tipe van ding. Nou hier is dieselfde saak. Nou onmiddellik toe die Here Jesus sê, julle moet werk om in Jesus te glo, julle moet werk vir God, die julle tydelike saak is net so in 'n baie, dit is veronderstel om die minste, die onbelangrikste deel van jou lewe te wees, en die mens maak dit die belangrikste. Nou toe Jesus dit aanspreek, toe begin die verskonings, die selfregverdiging begin kom, en sien ons dit vandag nie, ek hoef eintlik nie eens veel daaroor te sê nie, maar net om dit so te verstaan, maak al vir ons baie sin. Hy sê, ons vaders het die manne in die woestyn geëet, soos geskrywe is, hy het brood uit die hemel aan hulle gegee om te eet. Nou sê hulle, maar die Here het vir ons brood gegee. So hulle wil hier met 'n argument met Jesus begin. Wat 'n teken doen nie? Hulle sien die teken van die vermeerdering van die brode. Nou sê hulle, die manna was God se teken aan die volk gewees. Hoor wat sê Jesus? En Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, dit is nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my Vader gee julle die ware brood uit die hemel. Want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdal en aan die wêreld die lewe gee. Toe sê hulle vir hom, Here, gee ons altyd hierdie brood. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie my glo sal nooit dors kry nie. Maar ek het vir julle gesê, dat julle my gesien het, en tog nie glo nie. Later sê hy ook, toe murmureer die Jode oor hom, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel neergedaal het, en natuurlik het Jesus nou begin sê, hulle moet van sy bloed eet, bloed drink, en vlees eet, en so aan, en nou sê hy in vers 60, in hierdie konteks, dat hy vir hulle sê, hulle moet van sy liggaam eet, en van sy bloed drink, sê in vers 60, en baie van sy disippels het gesê, toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard, wie kan daarna luister? Hulle het gemurmureer, en die meerderheid van die disippels het omgedraai, nou afgesien van die 12, daar was duisende wat Jesus gevolg het, en almal was as hy disippels beskou, en vers 60 sê die woord van die Here, hieroor het baie van sy disippels teruggegaan, en nie meer saam met hom gewandel nie. Goed, nou kom die Here Jesus, en hy sê, soos wat julle die manna as 'n teken gesien het, is ek die teken van God. Ek is die ware teken, wat uit God, uit die hemel uit neergedaal het, want hulle het hom gevra, wat se teken doen nie? Toe sê hy, ek is die teken, ek is die brood van die lewe. Wat sê die woord van die Here? Die Sabbat is die teken, dit is 'n ewige verbond. Jesus bly tot in ewigheid, en as ons hom glo, gaan ons die ewige lewe in, en ons sal reeds deel aan God se ewige verbond. So die Sabbat word in Jesus vervul. Hy is die teken ook, want hy is
Here van die Sabbat. Hy is heerser van die Sabbat. So hy is die teken van die ewige verbond, van die ewige Sabbat, wat die Here alreeds in Exodus 31 gesê het. Nou in die Ou Testament was alles vleeslike verordeninge. Dis wat die Here gesê het in Jeremia 31, Hebreërs 8, Hebreërs 10 het hy gesê, ek sluit 'n nuwe verbond, alreeds 'n paar 100 jaar voor Jesus verskyn het met die Babiloniese ballingskap, met die verbondsark wat tussen neus en ore verdwyn het, en wat vernietig is, wat nooit gekry is nie, het die Here alreeds sy eerste verbond met die volk verbreek, en alreeds begin met Sagaria en Maleagi, al die skrifgedeeltes. Ek het 'n hele reeks oor die profetiese boek van Sagaria op my YouTube kanaal, gaan kyk het gerus, hoe die Here alreeds daar begin praat van die verlosser in die Here Jesus. So daar die Here alreeds sy pad voorberei vir Jesus, die verlosser, die verbond wat hy aan Abraham gemaak het, wat hy wel gaan volbring. So Jesus sien dit is ook baie duidelik. Jesus sê, ek is die teken. So hy is die teken van die Sabbatsrus. Nou kan ons Hebreërs 4 ook verstaan, wat die woord van die Here sê, hulle wat aan Jesus ongehoorsaam was, hulle het nie ingegaan nie. Net soos wat die evangelie in die Ou Testament verkondig was, evangelie word in die Nuwe Testament verkondig, en hy wat nie in Jesus glo nie, sal nie God se ewige rus ingaan nie, omdat hy nie geglo het in die belofte nie. Nou die manifestasie van die 6de dag, wat hulle fisies in die vlees moes volbring het, dit was die eerste verbond, en met die verbondsark wat verdwyn het, toe Jesus daai voorhangsel kom skeer het, toe wys hy vir hulle, daar is nie meer 'n ou verbond nie, hy het verdwyn, hy bestaan nie meer nie, en dis wat Hebreërs 8 ook vir ons sê, dis naby die verdwyning, dit bestaan nie meer nie, en Jesus het gesê, ek is die verbondsark van God, ek is die nuwe verbond, en in my gaan julle verlos word, want dit is wat die Here primêr aan Abraham beloof het, en die besnydenis was die teken daarvan. Jesus is die teken van God se ewige rus, want Adam en Eva het uitgeval uit die rus van God, op die moeitevolle arbeid, en hy sê, ons sal eendag ook rus van ons werke. So of jy nou 'n fisiese dag onderhou of nie, jy rus geensins, want wat beskou God as werk? God beskou dit wanneer ons hom dien, wanneer ons hom aanbid, wanneer ons besig is met sy sake, wanneer ons Jesus ondersoek en ons dien hom, en dan is ons besig met God se werk. So terwyl ons op aarde is daar eintlik nie eens rus vir ons nie, maar ons kan alreeds begin rus van die sonde, deur Jesus aan te neem, vergifnis te verkry, en as ons in Jesus sterf, dan gaan ons God se ewige rus in. En dit is die Sabbat, wat alreeds van die Ou Testament gemanifesteer was, in 'n fisiese dag. Nou ja, ek hoop jy kan dit verstaan. Ek gaan op hierdie gedagte aansluit. In die volgende program wil ek eintlik op 'n hoogtepunt opeindig, want ek wil vir u presies verduidelik hoe die fisiese Jode die Sabbat onderhou, en hoe Christen hulle met dit vereenselwig. En ek kan vir u sê, u gaan geskok staan, en u gaan verstom staan, wat u eintlik mee besig is, as jy agter die Joodse denke van die Sabbat aangaan, en ook spesifiek om op 'n Saterdag te onderhou. Nou ja, mag jy vandag weer eens baie ryklik geseën wees. Amen.